Amen. En genade het ons gedra tot hier toe. En ek is vanmiddag baie dankbaar vir sy genade. Want die besef, as het nie vir die Here was nie, sou niemand van ons hier kon wees. Want niemand kan homself red nie. Niemand kan hom help nie. Ek dink dat ons het gedwaal so skape, jy loop ons 'n rigting in. En jy dink jy's reg. En as die Here nie vir jou lief is, ek dink as 'n mens ek verkies is deur die Here. En ek dink ek het die evangelie geken nie. Ek het iets belang gestel om onder die geklank van evangeliedienste te sit. En ek het groot geraak met jy los daai mense, hulle die 'n kerkie. Jy bly weg van die hande kloppers af. Jy gaan nie op die straat staan en dan daai mense, die 'n kerkie, maar ek is vir die Here dankbaar vir sy genade. As 'n mens uitverkies is deur die Here, dan maak die Here dit sy werk om jou te gaan soek. Amen. En as hy jou gekry het, dan koop hy jou met sy kos en dierbare bloed. En dis waarom ons vanmiddag hier sit. En ons is losgekoop deur sy kos en dierbare bloed. Ek wil die groep, die gesag van die Here, elke suster, die jongelinge, die kinders wil ek groet in haar geseënde naam van die Here. Ek wil nie lang wees nie, want ek toe hulle van my sê na getuienis bring. Toe vra ek wat 'n getuienis, ek het dan so wolke van getuienis. Maar ek is vir die Here so dankbaar. Ek dink 'n mens vergiet soms hy getuie wat daar ver lê, om dit weer na vore te bring. Want 'n ware getuie red lewens. En ek besef, Here, ek het vir U gevra, as ek swak word, herinner my die pad waarlangs U my gebring het. Want ek dink, wat sal ek en U die Here vergelde vir al sy weldadigheid? Maar U weet, dit was ook 'n tyd toe ek nou die Here aanneem en ek dien die Here. En 'n mens die Here dien, dan jy moet daai eerste liefde. Jy dien die Here met 'n passie. Dit lyk jy die dienstyd, jy sit al vanoggend en dink jy aan vanaand se diens. En jy's half eerste dag. Maar jy weet die gelowiges wat hy dien, hier wat ek nou dien, het jy eens geweet dat ek is nie klaar met my rokering. Ek rook so skelmpies, jy smeer lousentjies en jy porseliteintjies voor jy diens toe gaan. En jy voel jy's reg en jy klop aan en jy spring en jy gaan maar aan. En want niemand het jou mos uitgevang nie. En jy dien die Here, jy weet, en een aand toe ons nog maar by 'n diens kom, ons is glad vroeg daar, ons rokkers, ons is so 2 gewees. Ons is vroeg daar. En maak jou net klaar, jy praat baie meer van die Here as wat die is net voorwaar. En jy weet, kry iemand daar profesie, een van die ou susters, sy dien nie meer hierdie. En sy sê die Here wys vir haar. Here, jy vlieg 3 grys duwe, vlieg voor die spierwit duwe uit. En ek dink, my Vader, die grys duwe is maar ook ons wat nog rook en die sonne doen. Ons is voor vir die wat rein is. En jy weet, maar ek wil nie lang ry nie, en ek besef dat die rood maak jou onvrymoedig. Die son of die ding wat jy doen, dit maak jou onvrymoedig. Later, dan kom jy agter, maar daar is van 1 of 2 wat die gees van onderskeiding het. En hulle begin ook vir die ander te sê, die suster rook nog man. En jy kom later agter, hulle vat jou hand en dan ryk hulle ook maar. Op daar nie 'n rookklankie uitkom nie. Maar ek is vir die Here so dankbaar, ek dink, en deur die onvrymoedigheid en deur die wat ek nou agterdogtig geraak, gaan ek nie meer op na die huis van die Here toe nie. Jy raak onvrymoedig. Jy wil die Here dien, maar die ding staan in jou pad. En jy is nog so, jy vertroetel die ding, jy wil hom nie, hy wil vir jou los, maar actually wil jy nie vir hom los. Jy wil vir hom los, man, hy wil nie, hy wil vir jou los, maar jy wil nie vir hom los. En jy weet, sit ek nou by die huis en ek werk. Ek werk in 'n plek by 'n garage. Maar die groot vensters waar jy al die petrolpompe sien.
die N2. En terwyl ek daar sit, ek dink, op 'n maandag, kom maar iemand wat by die hoofdtol sit by die sy kom nie werk nie. En die baas sê vir my, maar jy moet nog vandag op 'n plek werk. En ek dink, ek het nie 'n keuse nie, ek gaan sit maar nou daar. En jy weet, in maandag, maar as het baie stom, daar kom die nuwe huisgenote ons uit. En nou blaai maar so deur die huis, jy vat ons nou 'n piek. En hoe daar deur, en dan kan jy weer op die rak gaan, so jy betaal ons en jy lees nog, jy werk ons daar. Maar terwyl ek aan sit 3:00 middag dierbaar is, sit ek daar en ek lees die huisgenoot, onwetend dat 'n voertuig op die N2 afdraai na die garage toe. En die voertuig kom nie tot 'n stop nie. Hy ry verby die pompe en hy ry deur die venster, daar waar ek sit. En jy weet, die Here laat toe dat ek by my volle positiewe dierbaar is, vlieg ek deur die lug. Hy stamp my en ek vlieg deur die lug. En ek beland so dat ek my hand onder my beland en my kake breek op 3 plekke. Ek dink ek het kunstande in my tande breek, stikkend binne my mond en het sny my hele mond stikkend. Jy weet, iemand haasel na my toe en hulle haal die tande uit my mond uit. Maar voor dit gebeur, kom die karmos en hy ry verby my in die muur vas. En jy weet, terwyl hy kar daar staan en iemand vir my help, maar my oë kan nie oop nie, maar ek hoor die stemme. En toe ek weer ontdek ek dat ek is in 'n ambulans. Ek is op pad hospitaal, toen ek toe daar by die hospitaal is dierbaar is, en die dokter nou my mond binne steek en toe my kake het en al kante het het uitgehard dierbaar is. So hang het en het swel met 'n geweldige swel is my gesig. En jy weet, in my hand breek is net die pols wat aan die hand aan die pols hang. Dis net die are en die senings wat dit hou. En weet jy, terwyl ek daar in pyn lê, besef ek sê ook nogal wie, daar sê een mens nog, jy dien die Here nog steeds. Ek is kwaad vir die Here, hoe kan die Here dit aan my, dit toelaat oor my lewe, dat dit met my gebeur. En jy weet, terwyl ek haar so onder pyn is, en ek is kwaad, ek staan met gebalde vuiste, ek dien nie meer hier nie, maar my vleeslike broer dien nog hier, soos twee moes nog saam hier gedien. En hy het nou apostel laat weet, en apostel kom ek nog, hy sê hulle aan daar by die hospitaal. En ek dink, hy kom doen 'n gebed daar, maar ek is verskriklik onder pyn. En terwyl ek daar so, ek is kwaad dierbaar is, ek is verward, ek voel, moet nie met my gebeur het, ek weet nie hoe om het te verduidelik nie, maar ek is net nie myself nie. En jy weet, en ek het 'n vriendin, sy's 'n skooljuffrou, en ons het nog van kinderdae, wat ons moes nog saam groot geraak, en ons ken mekaar nou baie goed, en sy weet dat ek baie lief is vir lees. En sy het nou die boodskap gekry, en sy kom besoek my. Sy kom besoek my die 3de dag dierbaar, sy bring vir my die 2 boeke. Maar een van die boeke se naam staan vir my so duidelik uit. Die een boek se naam is God se liefde tydens ons lyding. En ek dink toe ek so begin lees, toe sien ek maar dis al van 'n man wat kanker het. Ek het die kanker nie, waarom moet ek hierdie boek lees? Ek maak hom half toe, ek wil nie die boek lees nie, want ek is nog steeds bitter hier in my binneste oor dit wat met my gebeur het. Jy weet, my pappa is op daai oomblik, is hy maar 4 jaar oud. En jy weet, terwyl ek daar lê, besef ek weer, omdat ek so lief is vir lees, gaan ek wel sommer aan die agterkant van die boek begin lees weer. En daar gee die Here my antwoord. En die Here vra vir my, deur daai skrywer vra die Here vir my, hoekom moes Abraham oor die Moriaberg stap? Die Here vra vir my, hoekom moes Josef in die put beland en later in die gevangenis? Die Here vra, hoekom moes Paulus in die gevangenis beland en David vir hom wegkry?
vir sy lewe. Jy weet die Here vra al die vrae vir my. Die skrywer vra die Here vir my, hoekom moes Jesus die pad van Getsemane stap? Die Here sê hy het nie sonde gehad nie, sê die Here. En die Here gee my die antwoord. Halleluja. En die Here sê dat dit is sy rede. Halleluja. Kom, dat die Here dit toelaat. Dis vir die kinders wat hy uitverkies het. Amen. Dis Halleluja. vir sy uitverkorenes Yes, wat Lord. hy uitverkies het om vir hulle reddingsgawe eendag die koninkryk te My God. En ek sê vir die Here, dankie Here. En ek weet en terwyl ek daar, die Heilige Gees natuurlik teenwoordig. En ek daar begin bewoor raak en begin bely teenoor die Here. En ek besef dat die Here my 'n tweede kans gee. Jy weet die hand wat jy so uitsteek na die sigaret of na jou sonde. Daai hand laat die Here, ek het 5 operaties op die hand. En daai kakebene wat die sigaret so uittrek, het op 3 plekke gebreek. Jy weet, en is 'n proses om gezond te word. Halleluja. Maar die Here wat ons dien, Praise the Lord. die Here wat ons dien, jy weet die Here wat die mense dien. En wat jy met die jy weet die mense begin herken wanneer jy hanteer van die Here. En ek dink ek dien hom en ek tel my kruis op en ek is vir die Here so dankbaar. Die mense moes niks vir my gemaak, ek moet maar terug gaan na wat ek gedien het. En ek dien, en ek denk terwyl ek nog so dien, en maar nou weer die eerste liefde, want hy ding het nou in jou pad gestaan. Jy weet dan, voel die mense, as die Here nou kom, dan gaan ek in, jy voel nou so. Yes. En terwyl ek so voel, as die Here nou kom, gaan ek in, kry ek 'n gesig die waar is. Terwyl ek stap na die punt toe, waar ek nou moet opklim, Yes. waar ek nou na die huis van die Here moet gaan, sien ek in die lig verskyn iets, en ek maak my oop, weer oop, en toe ek weer toemaak, sien ek weer dieselfde gesig, en ek sien dat dit 'n stad is, Halleluja. en die stem kom by my, die stem sê vir my, dis die nuwe Jerusalem, sê die Here. Maar as jy hier wil, as jy daar wil ingaan, sê die Here, moet jy regmaak. En ek vra regmaak. En toe so kyk, toe loop iemand langs my. God. Iemand met wie ek nog nooit 'n argument gehad het, die juffrou. Yes. Maar iemand van wie ek kwaad gepraat het. Ai. En die Here sê vir my, jy sal moet regmaak. Jesus. En die Gees van die Here los my nie. Maar ek is vir die Here so dankbaar Halleluja. om te regmaak. En ek wil vandag vir julle sê, dien die Here met blydskap. Sonder 'n mes, sonder 'n gun. Sonder hierdie tong wat net saai. Dis die waarheid. Dien die Here aan die koms van die Here. Halleluja. Amen. Ons sê vir julle dankie. Prys die Here. Halleluja. Dankie Here, baie dankie. Jesus. Jesus.
Jesus.